Goeiedag, baie welkom bij ons studie oor die kenmerke van een geestelike volwassen gelovige. Indien jy nog nie die Bybelstudieboekie afgelaai het nie, gaan laai dit af by www.bybelstudie.co.za of kontak vir Anneke en kry een fysiese boekie by haar. Ons kom vandag by kenmerk nummer 5. Nou, kenmerk nummer 5 gaan oor die liefde vir mense. In 1 Tessalonisense 3 vers 12 lees ons, mag die Here julle liefde vir mekaar en vir alle mense laat groei en oorvloedig maak, net soos ons liefde vir julle. R.C. Sproul het gesê, in the New Testament, love is more of a verb than a noun. It has more to do with acting than with feeling. The call to love is not so much a call to a certain state of feeling as it is to the quality of action. Watter story verduidelik dit nie mooier as die verhaaltjie wat Jesus, die gelykenis wat Jesus vertel het van die barmhartige Samaritaan. Maar ons vergeet baie keer wat voor het gebeur het. So hulle kom vra vir Jesus oor liefde en Jesus vertel hulle oor die gebooie en Jesus vertel hulle van liefde, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En toe sê hulle maar wag 'n bietjie, wie is jou naaste? En Jesus vertel hierdie verskriklike gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Nou, ons lees dit en ons dink Samaritane, Jode, hulle was bure, maar dit was nie so nie. Die Jode het die Samaritane gehaat. Nou, jy kan oplees hoekom hulle gehaat het, ons nie nou genoeg tyd om daaroor te praat nie, maar dit hulle gehaat, hulle het so die Samaritane gehaat, dat hulle as te ware om Samaria geloop het, om te beweeg om bo en onder Samaria uit te kom. Hulle het geweier om deur Samaria te loop. Nou jy verstaan, ek dink jy kan nou dink in ons eie konteks, wie is die mense oor wie ons so voel, om wie ry jy kringe? En dan vertel Jesus hierdie verhaal van, weet jy die man, en hy was geberoof deur en oorrompel, en daar lê hy, en die priester stap verby, en die fariseer stap verby, sy eie mense stap verby, en die Samaritaan stap verby, en hy kry hom jammer, en hy vat hom op eie onkoste, en hy sit hom in een herberg en hy versorg hom. En ek het nogal probeer vra in ons context, wie sal Samaritane wees? Wie is die mense met wie ons absoluut nie oor die weg kom nie? As Jesus vandag die verhaal vertel het en ons sou die Jode gewees het in die verhaal, ek wil hy met 'n bietjie ding, wie sou die Samaritane wees? En dan vat Jesus en hy sê, ons moet wees soos die Samaritane in hierdie voorbeeld. Ons moet mense lief hê, selfs van wie ons nie hou nie. Dit is hoe ons Jesus uitleef. Onthou, toe Jesus aan die kruis gehang het en gesê, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, was dit absolute liefde. Liefde wat sê, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor die redding van allemaal. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste bode seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit is liefde. En Jesus wil deur my en deur jou liefde wys. As ons die liefde wys nie, kan die wêreld Jesus nie sien nie. Mag die Here vir jou in vandag se studie uitdaag, dat jy werklik sal verstaan wat liefde beteken, en dat ek en jy ons naaste sal lief hê, maak nie saak wie hulle is nie. Die Here seën vir jou.